Haar welkom by jou Syderparel dagboek. Hierdie Dinsdag die 6de Februarie is ons eerste koffiekuier saam met Andre Kilian en die tema vir hierdie eerste koffiekuier is my geloofsreis in 2024. Hoe kan ek meer wees in 'n tyd waar ek druk van alle kante ontvang om eenvoudig meer te doen? Die 9de tot die 11de Februarie is ons gebedsnaweek en daar's 'n klomp dinge wat gebeur. Die Vrydag 9uur begin die gebedsgetang. Maak seker jou naam is op die lys. En dan die Vrydag aand het ons 'n praise and worship in die saal. Die Saterdagoggend 7uur het ons 'n pray walk, 'n gebedsstap in die berg maar ook in Kortrey en dan die Sondag het ons 8uur die oggend en half 10 die oggend 'n lofsangdiens en jy is in een of een van die twee eredienste welkom. Albei dienste is kinders welkom, almal gaan saam in die kerk sit. Dan het ons die 6de Maart Ons nuwe intrekkersfunksie en dat die 15de Maart ons kuiermark of ons bazaar en jy kan dit nie misloop nie. Ons het nog donasies nodig, ons het nog mense nodig wat kan help by stalletjies. Ons het ook nog mense nodig wat sekere stalletjies kan bestuur en voorvat in daardie stalletjies. So as jy wil betrokke raak, kontak verliesel by die kerkkantoor en maak seker dat sy weet wie jy is, wat jy wil doen en waar jy wil betrokke raak. Mag jy vandag se erediens geniet. Goeiemore. Ek wil begin deur vir ons 'n gedeelte te lees uit Micha hoofstuk 6 vanaf vers 6 tot 9 wat gaan oor die lewenswandel voor die Here. Kom ons kyk wat sê dit vir ons oor die lewe saam met die Here. Wat sal ek saamvat as ek na die Here toe gaan? As ek voor die Hoë God gaan kniel, moet ek met offers na hom toe gaan met jaaroude kalwers? Sal die Here duisende ramme aanvaar saam met 10 duisende offers van olie? moet ek my eerstgeborene offer vir my sonde om wat uit my liggaam kom vir my oortredings. Mense, die Here het jou bekend gemaak wat goed is. Hy vra van jou dat jy reg sal laat geskied. Dat jy liefde en trou sal bewys. Dat jy bedagsaam sal lewe voor God om die Here te dien. Dit is wysheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanmôre weer In en integer woordigheid kan wees rondom u woord en dat ons die behoefte het om onsself oop te maak voor u en toe te laat dat u hierdie gees ook in ons harte inkom spreek. En vir ons kom help Here om raak te sien wie die mense is wat u ons gemaak het en wie u as God is wat vir ons wil help om vorentoe te kyk en meer te wees wat u vir ons se gedagte het. Wil u vir ons vanmôre saamkom sien? ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ek dink oral in die wêreld is daar tekens wat 'n mens kry of wat iemand vir jou gee om jou aan iets anders te herinner of om jou rigting te gee om te laat dink waarheen is jy op pad. Iets waarvan jy bewus moet wees. Ek dink byvoorbeeld aan uh, die gewone padtekens wat ons het wat vir jou aandui van hoe moet jy bestuur en Waarvoor moet jy oppas terwyl jy bestuur? Of advertensieborde wat daar uithang wat vir jou wil sê volgende keer as jy by 'n winkel is en jy wil gaan inkopies doen, dan moet jy daai ding probeer. Kyk, dit gee vir jou rigting oor hoe hulle wil hê jy moet leef as jy eendag weer in 'n shopping mall is. Of vingertekens of handtekens wat ons baie keer het en vir mekaar gee. Ons kan positiewe of negatiewe dinge daardeur vir mekaar wys. Toe ek op 'n stadium skubak kursus gedoen het, het ek geleer dat as jy diep onder die water is en jy het 'n buddy wat saam met jou skuba en jy wil vir hom wys alles is reg, dan wys jy vir hom so. Dit was die teken om te sê alles is reg en ons kan maar aangaan met ons duik. Ook in die Bybel is daar soms tekens wat ons kry of wat vir jou gegee word om vir ons te herinner van hoe ons moet lewe, veral as daar 'n nuwe tydvak aangebreek het. 'n nuwe begin wat die Bybel wou aankondig, dan was daar 'n teken wat gegee is. Ek dink op 'n stadium ehm uh, met Noag, ons ken die verhaal van Noag in die ark. Uh was dit 'n tyd in die geskiedenis van die mensdom wat die Here iets nuuts wou gedoen het. En toe sê hy vir Noag om die ark te gaan bou en ons ken die verhaal hoe die vloed gekom het en die reën begin val het. En toe strand die ehm uh, ark op die berg rarat. En toe gee die Here vir hulle 'n teken in die lug, 'n reënboog, om juis vir hulle te sê ek beloof dat ek nooit weer die aarde op so 'n manier sal vernietig nie. En hy kom sluit 'n verbond met die aarde en die reënboog was die teken daarvoor. Met die geboorte van Jesus was daar 'n hele paar van hierdie tekens wat mense gekry het wat juis die begin van Jesus wat wat redding gebring het wat dit kom inlei het ek dink byvoorbeeld aan ehm um, die volk judaa in die ou testament lees ons hulle was was onder uh, uh, die aanslag van 'n klomp volke wat hulle wou aanval en hulle het staan daar in hoofstuk 7 Jesaja 7 staan daar hulle het gebewe soos bome wat in 'n bos is waar die wind waai en dan kom die profeet in hoofstuk 7 vers 14 en hy sê Die Here sal daarom self vir julle 'n teken gee. 'n Jongvrou sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en sy sal hom Immanuel noem. 'n Teken, Jesus was 'n teken geweest. En dan in die Nuwe Testament lees ons dat die engele wanneer hulle wanneer hulle by die skaapwagters kom en die geboorte kom aankondig, dan sê hulle vir die skaapwagters en dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is in 'n krib lê. En ek dink die wyse manne in die ooste het ook die ster as 'n teken gesien van 'n koning wat gebore is en daarom het hulle gegaan en daardie koning gaan soek. So 'n teken wou vir jou bewus maak van iets wat jy moet weet, wat jy nodig het om te weet in daardie tyd van jou lewe iets wat ook beloof is wat gebeur gaan word. En as ek dink aan ons tema van hierdie jaar van wees meer, dan is dit asof die Here vir ons ook indiging wil kom gee, iets eintlik vir ons in ons hande wil kom gee, 'n verwagting wil kom skep om te sê ek wil vir julle 'n teken gee van hoop, van iets anders, van iets meers wat ek vir jou in gedagte het. Dink maar aan die reënboog by Noag. Wat 'n teken was van God se redding, maar ook 'n belofte van die Here wat vorentoe op 'n ander manier met die aarde gaan werk. Ek dink daar's baie dinge wat met ons gebeur wat 'n verwagting by ons kom skep. Kom ons dink maar aan gewone goeders. As jy by 'n rugbywedstryd is en jy sien hier's 'n spannetjie in swart wat 'n HK kom doen, dan weet jy dis jy het die verwagting van hier gaan 'n klipharde wedstryd gebeur en jy gaan waarskynlik die twee beste spanne te mekaar sien speel. Of As jy deur die venster kyk en jy sien dit swaar weer en skielik is daar 'n helder blits dan skep dit 'n afwagting en 'n verwagting dat daar waarskynlik nou 'n 'n groot donderslag gaan kom. En jy weet, dis die belofte van reën wat waarskynlik gaan val waar dit nodig is. Dit skep verwagting, dit teken skep verwagting. As 'n mens aan die Vrystaat is en jy ryk nat grond dan het jy die verwagting dat reën op pad is. In die Kaap het ons mos nie dit heeltemal so nie. Ek onthou toe ek klein was, het ons baie keer vir my ouma en my oom hulle daar in Natal geboor het gaan kuier en in die verwagting as jy as jy verby uitreg ry en jy kom nader aan die plaas en jy kom by die uitdraai pad met die droë bome en die in die bordjie waaiuk in die in die boom dan gebeur daar iets by jou en jy het 'n verwagting van binnekort gaan jy daar wees waar jy so graag wil wees en waar jy lekker kan kuier. Ek dink aan wildernisvakansies wat 'n mens opry en dan kom jy daar by pelgrimsrus en mense kom op die ou en daai Skukuza uit en jy gaan in 'n gebou in met grasdak en daai grasdak se reuk skep op die ou en daar 'n verwagting van hier lê iets vir jou voor waaroor jy baie lank gedroom het en waarvoor jy gewag het. Ek dink aan 'n mamma wat swanger is en dat jy weet die swanger is 'n teken dat daar binnekort iets gaan gebeur wat baie vrede gaan gee vir daardie gesin, 'n teken wat vir jou 'n verwagting kom skep. Ek dink die Here wat weet baie in ons op pat as kom gee vir ons sulke tekens om vir ons daar te hou waar ons met 'n verwagting sal leef. 'n verwagting dat die Here iets nuuts in ons sal kom doen. Die belofte dat hy in ons lewe iets wil laat gebeur. En as die Here ons kom roep en kom sê vir ons ons tema wees meer, dan kan ons die verwagting hê dat die Here vir ons iets beters of iets anders of iets nuuts oor ons geloofspad met hom wil laat beleef. En daar's verskillende skrifgedeeltes wat vir ons iets kom vertel van die Here wat vir ons 'n rigtinggewer wil kom gee uit die woord uit. Ek dink byvoorbeeld aan die geleentheid toe koning Hizkia, koning van Juda, siek geword het. En hy was iemand wat 'n baie mooi pad met die Here geloop het. Hy het baie gebid, baie met die Here gepraat. En op 'n stadium toe bid hy dat die Here sy lewe sal verleng. En die Here sê, hy sal sy lewe met 15 jaar verleng. En toe die profeet Jesaja dit vir Hizkia vertel, het Hizkia gevra Dis goed so, maar ek wil 'n teken hê dat dit is wat die Here gaan doen. En dan lees ons in 2 Konings 20 vanaf vers 8 af: Toe vra Hizkia vir Jesaja: "Wat is die teken dat die Here my sal gesond maak en dat ek oormôre weer na die huis van die Here toe sal gaan?" Jesaja het geantwoord: "Die Here gee jou die volgende teken dat hy sal doen wat hy gesê het. Moet die skare weer 10 trappe vorentoe gaan of 10 terugkom. Isjaia sê toe, dit is maklik vir die skarewee om 10 trappe vorentoe te skuif. Nee, laat dit 10 trappe terugkom. Die profeet Jesaja het die Here aangerop en hy, die Here, het die skarewee wat reeds teen die trap van Agag afgesak het, 10 trappe laat terugskuif. Soms gee die Here 'n teken om vir jou te bevestig dat wat hy gesê het die waarheid is. Dat sy beloftes waar is. En vir Hiskia was dit die skare wie wat teruggeskryf het. Daar's nog baie voorbeelde van die Here wat bevestig dat hy getrou is en dalk moet ons meer in die Bybel gaan lees van waar die Here dinge kom vasmaak vir ons en in ons harte dinge kom bevestig. Op 'n stadium veg Joshua en die Israeliete en die dag was baie kort en die oorwinning is nog nie behaal nie en God laat die son stil staan sodat die Israeliete kan wen en dit was vir hulle 'n teken van die Here wat saam met hulle in die geveg is ek dink aan die verhaal van Gideon die rigter 'n bang jong man as jy gaan lees daai eerste gedeelte dan sien jy hy het nie kans gesien vir al die dinge nie trou ons hy het gesê ek kom uit 'n familie uit waar ons nie baie het nie en wat ons nie baie beteken vir baie mense nie en eintlik beteken ek ook nie vir u vreeslik baie nie. En dan as die Here hom kom roep, dan vra hy 'n teken. Hy vra byvoorbeeld daai bekende gedeelte van die wat die wolvelletjie nat moet wees terwyl die grond rondom droog moet wees en dan gebeur dit so. En dan vra hy, maar kan dit nou andersom wees? En weer gee die Here dit vir hom die volgende nag en Gideon het geweet die Here is die Here wat hom geroep het en die Here is getrou. En dan in die Nuwe Testament dan gee die Here ook tekens afgesien van hierdie geboorte van Jesus se tekens, vaar die mense kon weet dat die Here regtig iets wil dat gebeur en hy het 'n verwagting by hulle geskep. Paulus kom sê byvoorbeeld in Efesiërs 1 vers 3 vers 13, dan sê hy hierdie ding en luister mooi wat is die teken wat hy vir die mense gee? Hy sê in Christus het die Heilige Gees waardeur God beloof het julle as die eiendom van God beseël. Die Heilige Gees is die waarborg is die teken dat ons ook verder sal ontvang wat God beloof het. Dis die begin van 'n belofte wat die Here vir julle kom gee en sê ek sal iets meer in julle laat gebeur. Ons het net nou gesê dat die teken 'n teken baie keer gegee aan die begin van 'n nuwe lewe of 'n nuwe era vir mense. Of dat God iets nuuts wil doen en hier kom sê hy letterlik, hy gee die Heilige Gees wat iets nuuts by ons as gelowiges wil kom oopbreek. En dis glype verwagting van dit wat die God wat die Here ook in ons wil kom doen. En dan lees ons op 'n ander plek in in die evangelie volgens Johannes waar hy oor Jesus vertel en beskryf wat alles gebeur het. En dan skryf hy oor Jesus se eerste wonderwerk in die tweede hoofstuk, die eerste wonderwerk wat water in wyn was. En dan skryf hy in vers 11 van hoofstuk 2 hierdie eerste wonderteken. Wonderteken. Het Jesus in Kana in Galilea gedoen, hy het daardeur sy heerlikheid laat blyk en sy dissipels het tot geloof in hom gekom. 'n teken wat iets veroorsaak en iets laat gebeur en ek en jy kan daai verwagting hê dat die Here dit ook vandag ook nou in ons lewe wil kom gee. So watter tekens gee die Here vir jou en vir my om ons te herinner aan seker dinge wat hy vir ons in gedagte het en vir ons hoop te gee oor die pad wat vir ons voorlê. Natuurlik doen dit die hierdie natuur. Ehm um, Ek dink byvoorbeeld aan Psalm 121, daai bekende pelgrimslied. Ek kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? En dan is die berge vir vir die psalmdigter 'n teken dat die hulp van die Here afkom. Dat hy nooit sluimer nie, nooit slaap nie. Dis 'n bevestiging. Die berge is 'n bevestiging. En 'n skepër verwag dan ek kan maar hierdie pad saam met die Here stap. Hy doen net ook weer 'n klomp mense rondom jou te plas. En as mens na die mense kyk en mense hoor hoe mense praat, hoe mense jou oplig, hoe mense saam met jou bid, saam met jou hulle geloof beleef, dan versterk dit die hele gedagte van jy's nie alleen nie. Die Here is vir ons iets in gedagte, ook vir ons as 'n gemeente of 'n geloofsgemeenskap daar waar jy inskakel, dat die Here vir ons iets in gedagte het. 'n Verwagting skep oor die pad vorentoe. Natuurlik, soos wat Paulus hier gesê het in Efesiërs stuur die Here ook die Heilige Gees wat vir ons kom herinner wat die gees van die waarheid is wat wat ons voorspraak is of ons parakletos is wat langs ons stap en soos ons loop kom skep hy stukkie vir stukkie 'n verwagting van dat die Here iets nuuts in ons lewe wil kom doen. Iemand sê nou die dag by ons mannegroep praat ons daaroor dat die dat die Here vir ons daai nudges kom gee. Daai gedagtes wat ons kom aanpor om iets te doen. Hy kom plaas iemand op jou naam of hy kom plaas iemand se naam in jou gedagtes. En jy weet jy moet iets vir daardie persoon gaan doen. Hy skep 'n situasie en in 'n situasie kom sê vir jou, hy kom lê iets op jou hart om iets te doen of iets te kom gee of iets te kom wees. En jy weet as hierdie gees wat vir jou kom 'n teken gee dat die Here besig is met groter dinge, met meer dinge ook in jou lewe. As Dieel van die Here se bemoyenis met die mens is twee van die mooiste tekens wat hy vir ons kom gee aan hoop en om vir ons te herinner dat ons sy kinders is, dat ons in 'n verbintenis met hom staan. Kom gee hy vir ons die twee verbonds tekens. Ten by die nagmaal, die brood en die wyn en by die doop, dan ook die water wat hy gebruik om vir ons te kom sê hy was ons skoon die doop en die nagmaal, die verbondstekens. Mooi versie vir my wat iets kom sê van dit wat die Here wil doen in ons om 'n verwagting te skep. En ek en jy kan gaan leef met daai verwagting. Is in Jeremia 33 vers 3. Iemand sê dis die dis die telefoonnommer om by die Here uit te kom. Jeremia 33 vers 3, roep my aan. En ek sal jou antwoord en jy vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. Kom ons leef met 'n verwagting dat die Here vir ons gaan tekens gee, dat die Here iets vir ons gaan genees in ons omgewing om vir ons te wys wat hy vir my en vir jou in gedagte het. Hy kom skep 'n môre 'n verwagting by ons. Ek wil meer kom wees ook vir jou in jou lewe. Kom ons bid en kom ons vra dat die Here dit sal kom doen. Hemelse Vader, dankie dat U 'n God is wat op verskeie maniere met ons werk. Vermoere maar net weer die bewusheid as ons deur die woord gaan en ons sien dat U tekens vir ons kom gee, herinneringe vir ons kom gee, 'n verwagting by ons wil kom skep, soos wat nat grond die verwagting skep van reën. So kom laat U vir ons vanmôre U woord oopmaak wat u daardie vir ons kom om te sê u wil deur die gees met u woord met ons elkeen besig wees. En dankie daarvoor en ons wil vra dat u vir ons sal kom ontvanklik maak vir wat u ook al in ons wil laat gebeur. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Mag jy geseënd wees en, en reg beleef dat die Here 'n sekere dinge vir jou kom gee en vir jou kom wys sodat jy weet Hy het 'n belofte gemaak dat hy met ons sal wees. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, mag die liefde van ons Vader en mag die eenwordigheid van die Heilige Gees met ons elkeen wees en bly. Amen. Ek wens julle 'n baie lekker dag. Totsiens.